Dit is ongelooflik warm en ongemaklik hier in die moederstad en ons kan sien dit is so bietjie duinserig wat veroorsaak word deur veldbrande en bergwinde. Gaan dit net so warm raak Vrydag? Kom ons kyk gou. Oornag tot Vrydagoggend het ons aan lande gevloei wat miskolle gaan inbring vir die moederstad die oggend. Later gaan dit steeds warm raak, maar heel wat beter in vergelyking teen vroeër die week met 27 die middag, weer 27 Saterdag, nog so 2 grade koeler teen Sondag en Maandagmiddag met 25. Dit gaan ook meestal bewolk wees en dan raak dit windrig Maandag voor 'n swak koufront wat die land nader. Miskolle allangs die Weskus 'n Vrydagoggend en ook 'n paar miskolle in KwaZulu-Natal asook allangs die Oos-Kaap platoorand. En dan later raak dit weer bloedig warm oor die westelike binneland met Hittegolf toestande wat voortduur in dele van die Karoo en die Oos-Kaap. Daar's ook heelwat 'n wolke wat daaroor sal beweeg. So alhoewel dit uiters warm sal wees, gaan jy net 'n gemiddelde fotovoltaïese oes kry op jou sonpanele in daai omgewings as gevolg van die wolke wat die son teen die middag kan blokkeer, maar 'n piekprestasie hier in die Wes-Kaap en dit is ook as gevolg van die baie warm en sonskyn weer. Is jou reënvalkaart vir Vrydag. Later gaan donder baie afbeweeg hier vanaf in Namibië oor dele van die Noord-Kaap, 60% kans vir die westelike binneland en dan teen die aand kan 'n paar reënbuie en donderstorms ook dele van die Wes-Kaap en die Oos-Kaap bereik. Enkele donderbuie en voorspelling vir dele van KwaZulu-Natal, Noordwes en Gauteng, 'n skraal kans hier vir die Vrystaat met 'n 60% kans vir die Hoëveld van Mpumalanga. 'n Noordooste wind gaan 'n fris waai hier al langs die Ooskus en dan gaan dit 'n baie warm, droë en 'n windryge dag wees oor die westelike binneland. Daarom waarsku die weerdiens steeds teen 'n weggolbrande. Mistig aanvanklik al langs die Weskus, later raak dit warm met 28 in Langebaan en dan teen 'n Vrydag laatmiddag en veral die aand gaan 'n band reënbuie en donderstorms ook begin afbeweeg oor Vreendal, Klein-William, 'n paar van daai reën en donderbuie kan ook 'n dele van die Boland bereik. Dit bly ongemaklik warm oornag tot Vrydagoggend in die Karoo. Minimum temperature bly bo 20 grade en dan sit uiters warm die middag met 'n maksimum temperature net so rapsie onder 40 grade in dele van die Karoo asook die noordelike gedeeltes van die Oos-Kaap. Dit is ook warm oor die res van die provinsie met temperature wat bo 30 grade styg op die kop 30 in Oos-London met 'n noordooste wind wat sal waai langs die kus. Daai noordooste wind gaan ook 'n fris waai tussen Durban en Port St. John's 'n Vrydag. Later is dit meestal sonskynig 28 in Durban met enkele donderbuie wat gaan opsteek hier oor die noordwestelike gedeelte sal beweeg oor Ladysmith Newcastle en dan later na 'n warm dag sal die donderbuie versprei raak oor die Hoëveld van Mpumalanga met temperature ook so rondom 30 grade. Dit raak vinnig warm in Limpopo. Vrydag is 'n meestal sonskyn tot gedeeltelik bewolkte dag. Temperature so rondom 30 met 'n kans dat 'n paar donderbuie kan opsteek oor die suidelike gedeeltes van die Bosveld. Temperature styg bo 30 grade Vrydagmiddag in Noordwes. Daar gaan heelwat 'n wolke in die lug wees en dan later sal 'n donderbuie ook 'n plek opsteek. In die Noord-Kaap gaan versperde donderbuie begin afbeweeg hier vanaf ons buurland. Die donderstorm sal ook later beweeg oor die Weskus-distrik en Namakwa-land versprei tot in die Karoo. As gevolg van die hitte kan 'n paar donderbuie ook opsteek in die oostelike gedeeltes waar temperature vinnig bo 30 gaan styg, selfs in die Vrystaat. Maksimum temperature bo 30, maar 'n skraal kans dat 'n paar hitte donderbuie gaan opsteek, 'n 30% kans vir die ooste. 31 Johannesburg, 32 Pretoria met ook enkele donderbuie in die voorspelling. Ons beweeg na ons buurland toe waar hulle goeie reën gaan kry hier oor die suidelike en die binneland, maar dit is gedeeltelik bewolk al langs die kus en gebiede met temperature bo 30 grade. Dan Saterdag is dit weer mistig hier in Kaapstad. Ons het donderbuie wat sal beweeg oor dele van die Karoo later versprei oor die noordoostelike gedeeltes van Suid-Afrika en 'n 60% kans vir dele van die Hoëveld. Teen Sondag beweeg die kans van donderbuie meer hier oor die sentrale gebiede van Suid-Afrika, weer enkele donderbuie in die voorspelling van Noordwes, Gauteng, Limpopo, Mpumalanga en later dele van KwaZulu-Natal. Wel, dis al van my, onweer of mooi weer. Geniet jou Vrydag. Introducing the Volta 700X Portable Power Station, your ultimate companion for power on the go. And compact utility for camping, home or office. Stay connected.